Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom by die erediens vanoggend. Ons bede is, broers en susters, dat die diens vir u almal sal wees tot opbou in die geloof en veral dat dit sal dien tot die eer van die Here. Ons het nou 'n paar oomblikke stilte waarin ons voorberei vir die erediens wat volg. Die wydingslied vanoggend, Psalm 119 vers 1 en vers 3. Ons sing dit staande saam, Psalm 119 vers 1 en 3, en bly dan staan tot na die lofsang, en die lofsang is gesang 43 vers 1 en 4. Zalig wie in hul oprechtheid wandel in die Heer se wet, wie omsoek van ganser harte en op sy getuienis let. Zalig die wat in hul wandel nie op onregspaaie gaan, maar wil wandel op die weë in Gods wet vir hul gebaan. As ek hierdie wet wat billik, reg en waar is, maar kan leer, dan word die van ganser harte en opreg deur my geëer. Ja, ek loof u, want regverdig is u regte woord en daad. Wil dan nimmer my verlaat nie, wat u wet nie wil verlaat. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here wat is, en wat was en wat kom, die Almagtige. Geliefdes, genade vir u en vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here, en van die Heilige Gees. Amen. Eer aan die Vader wat alles gemaak het, eer aan die Seun, ons verlosser en vriend, eer aan die Gees wat ons lei in die waarheid, aan God drie-enig ons lof en ons lied. Here aan God, die Heer van alle Here, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertroue, om u gehoorsame kinders te wees. Wek in ons liefde, o Heer, vir u waarheid. Waarheid gee insig, versterk en maak vry. U is die waarheid, die weg. Hy ken ons nood, hy kom red en herstel. Eer aan God, die Heer
van alle Here, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertroue om die gehoorsame kinders te wees. As julle my liefhet, sê die Here Jesus, sal julle my gebooie bewaar. Luister nou na die gebooie van die Here, soos dit vir ons opgeteken is in Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Met ootmoed bely ons voor die Here ons skuld deur die sing van Gesang 66, die eerste vers. Voor jy weet hier staan onskuldig, liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil u gebod bewaar, maar ons struikel baie kere. Leer ons liefde vir mekaar, maar boal vir u, o Here. Aan elkeen wat met ware berou sy skuld bely en in opregte geloof sy toevlug soek by Jesus Christus, as die enigste saligmaker en verlosser, verkondig die Here in sy woord. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Saam met die kerk oor al die eeue, bely ons dan nou ons algemene Christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus,
gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, wy ons opnuut met geloofsvertroue biddend ons lewe aan die Here toe, met die sing van gesang 289, al 3 verse. Jesus, U gaan voor, ons sal in U spoor, op ons lewensweg kan wandel en in die vertroue handel. U vat self ons hand na die Vaderland. Ons wil soms bly staan as U voorwaarts gaan. Laat ons self in donker dae altyd volhou sonder kla. Styl is soms die pad na die hemelstad. Jesus, U gaan voor, ons gaan in U spoor. As U volgelinge wandel, U wat ons so teer behandel, kom en vat ons aan na die Vaderland. Uit die woord van God, broers en susters, lees ons 'n gedeelte uit die eerste brief van Petrus, die eerste hoofstuk van vers 13 tot by vers 25. 1 Petrus, hoofstuk 1 van vers 13 af. Maar kom, laat ons eers saam bid om die verligting deur die Heilige Gees. Ons Vader in die hemel, ons aanbid U as die ewige en almagtige God. In ons gebede dank ons U as die liefdevolle Vader wat U oor verlore sondaars ontferm. Saam met die hele skepping buig ons voor U om U te loof as die God wat sorg en bewaar. Saam met al U kinders oor al die eeue verheerlik ons U met ons belydenis dat U die lewende God is, wat ook vir ons lewend maak. Ons dank U, Here, dat U ons weer as 'n gemeente uit die wêreld uitgeroep het en getrek het om hier in U teenwoordigheid saam te kom. Ons bid dat U nou ook vir ons U woord sal oopmaak as lewenswoorde. Spreek tot ons deur U Gees, Here. Al is dit 'n armsalige mens wat U woord uitlê, wil U hom as spreekbuis gebruik en ons verlig deur U Gees dat ons U woord in sy woorde kan hoor. Voed U ons met U woorde vir die ewige lewe. Maak die woorde uit sy mond suiwer en ware evangelie, Here. Ons dank U dat U na U belofte self hier in ons midde is, Here Jesus. Laat ons U dan ook nou in hierdie diens ontmoet en erken as ons herder. En laat ons U stem hoor, dat ons U kan volg op die pad na die lewe. Dit bid ons in U naam alleen. Amen. 1 Petrus 1 van vers 13 af. Daarom, omgord die lendene van julle verstand. Wees nugter
en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. En as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. Omdat julle weet, dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Julle, wat deur hom glo in God wat hom uit die dode opgewek en hom heerlikheid gegee het, sodat julle geloof en hoop op God kan wees. As julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die Gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Want alle vlees is soos gras, en al die heerlikheid van 'n mens soos 'n blom van die gras. Die gras verdor en sy blom val af, maar die woord van die Here bly tot in ewigheid. En dit is die woord wat aan julle verkondig is. Tot sover die woorde van die Here. Gelukkig is elkeen wat dit hoor en wat dit ook doen. Want julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Oktobermaand, broers en susters, is vir die protestantse kerke oor die hele wêreld 'n feesmaand. Dis hervormingsmaand. Ons dink dankbaar terug aan die genadige beskikking van God, dat mense in 'n verwarde en 'n verloopte wêreld opnuut die waarheid van God se woord ontdek het. Dat hulle 'n kerk wat vervorm geraak het deur die tradisies van mense en deur die oorleweringe van mense, en wat losgeraak het van God se wil en God se woord, weer kon hervorm, kon terugbring, sodat dit lyk soos die kerk wat God op die aarde wil hê. Kerk wat syne is en hom dien. En in hervormingstyd is nie alleen die kerk nie, maar ook die hele samelewing opnuut deur die woord hervorm. Ons hele westerse beskawing, die is deur hierdie kerkhervorming op 'n koers gestuur, waarvan ons vandag nog die goeie vrugte pluk. En ons dank die Here daarvoor. Maar kerkhervorming is nie iets wat eie was net aan die 16de eeu en in die tyd van die groot kerkhervorming nie. As 'n mens in die skrif kyk, dan sien 'n mens dat hervorming onlosmaaklike deel is van die kerk se lewe. Kerk is voortdurend blootgestel aan die uiterste pogings van die duiwel om te verlei tot dwaling en afvalligheid, om God se handewerk tot nul te maak. En dit was so in die paradys. Dit was so in die koninkryk van Israel en Juda. Daar's 'n voortdurende stryd aan die gang teen verkeerde leer en 'n verkeerde lewe. En die enigste manier hoe ons kan weet waar loop die regte pad, is uit die woorde van die Here. En daarom word die kerk voortdurend opgeroep
tot hervorming. Daar is 'n ou spreuk wat sê 'n hervormde kerk of 'n gereformeerde kerk, die hervorm of reformeer voortdurend. Maar broers en susters, daarby moet 'n mens voeg na die eise van God se woord. Want ons leef ook in 'n tyd van kerkhervorming. Miskien moet 'n mens liewer sê in 'n tyd van kerkvervorming. Want die kerke laat op baie plekke en deur baie denominasies die woord van God los, om te luister na die woorde van die mense, na die gees van die tyd, na die politiek van die oomblik, en dan vind 'n mens dat kerke dinge wat in die woord uitdruklik verbied word, nie alleen goedkeur nie, maar ook begin propageer. En dat die kerk probeer om so na as moontlik in die samelewing sogenaamd relevant te bly, deur toe te laat wat die woord uitdruklik verbied. En 'n lewenswyse te leer wat nie deur die woord goedgekeur word nie. Dit is natuurlik 'n uitdaging wat ook vir ons kerk daar is, om te hervorm na die eise van die woord van God. Om nie onsself prys te gee aan die politiek of die gesindheid of die belange van die tyd en die oomblik nie. Nou skryf Petrus aan gemeentes wat klein is en in 'n wêreld lewe wat omring is van die heidendom. Hy skryf aan hierdie gemeentes hoe hulle moet lewe. Hy sê julle lewe in 'n tyd van vreemdelingskap. Dis maar 'n tydjie wat julle hier is, maar julle is nie van die wêreld nie. Julle is die van God se koninkryk. En daarom moet julle nie probeer om soos die wêreld te wees nie. Die kerk leef nie by die toestemming van die wêreld nie. Die kerk leef uit die wonderlike beskikking van God. En as Paulus vir die gemeentetjie skryf, omgord die lendene van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus, dan geld dit vir ons ook in ons dae. Ons moet as kerk met 'n oop kop gaan dink oor wie ons is en wat ons aan die gang hou in hierdie wêreld. Ons moet die lendene van ons verstand omgord. Ons moet oordentlik en deeglik begin dink. Seker maak dat ons weet. En as ons dit doen, as ons ons verstand oproep tot die stryd, dan moet ons dit doen met 'n oop kop. Ons moenie bedwelm word deur die dreigemente of die voordele wat die wêreld na ons kant toe gooi nie. Ons moet met 'n oop kop en 'n helder verstand begryp. Ons is gebou op die fundament van Jesus Christus. En hy is die een wat sy kerk in stand hou. Daarom moet ons voortdurend weer onsself vorm na sy wil en soos hy dit wil hê. Soos gehoorsame kinders moet julle lewe inrig. Nie volgens die dinge van die wêreld nie. Nie soos julle geleef het in daardie gemeentetjies, sê Petrus, toe julle nog heidene was nie. Nou dat julle gelowiges geword het, moet julle gaan lewe as gelowiges. Wat beteken dat julle heilig lewe, aan God toegewy, vir God afgesonder, in God se diens en rein. Want God is heilig en ons is syne. Daarom moet ons ook heilig wees. En ons moet hom volg met ontzag.
Want God is die regter wat oordeel oor lewende en dode. En ons moet nie dink dat ons met God kan speletjies maak in ons optrede, of in ons kerke, of in ons samelewing nie. Terwyl ons hier vreemdelinge is, bywoners op hierdie aarde, moet ons nie bang wees vir die wêreld, maar ontzag hê vir God, sodat ons sy wil doen en sy werk doen. Want ons is syne. Hy het ons uit hierdie wêreld losgekoop. Die beeld wat Petrus gebruik, is van iemand wat as 'n gijslaer gehou word. En nou moet hy uit hierdie gijseling losgekoop word. In daardie ou wêreld was dit nie vreemd nie. Mense is dan, as hulle nie losgekoop is nie, dikwels verkoop as slawe, of op ander maniere is hulle in geld omgesit. Maar as jy nou 'n geliefde het wat hier deur iemand gevange geneem is, dan het jy hom losgekoop uit daardie gevangenskap. En ons is gevange geneem deur die bose, gevange geneem deur die duiwel en sy magte, gevange geneem deur die sonde en die dood. En nou is ons daaruit losgekoop. Ons het nie meer deel aan hierdie ou wêreld, hierdie wêreld wat gekenmerk word deur die dood en die doodsreuk en die verganklikheid, hierdie wêreld vol eie belang en selfsug waar elkeen net op homself aangewese is nie. Ons is losgekoop uit hierdie ou wêreld van die sonde. En ons is nie losgekoop met die dinge wat vir die aarde kosbaar is nie. Die goud en silwer van die wêreld, die weeg nie vir ons naastenby op, teen die prys wat vir my en jou betaal is nie. Ons is losgekoop deur die kosbare bloed van Christus, soos 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. En hy het gekom in hierdie laaste tye, sodat ons deur hom in God kan glo. God wat hom uit die dode opgewek het, en ons losgekoop het uit die dood, sodat ons geloof en ons hoop op God gerig kan wees. Hervorming begin dus daar, waar ons in die geloof onsself verbind aan God, om heilig te lewe, om syne te wees in hierdie wêreld, om as 'n gehoorsame kinders in hierdie wêreld op te tree. En nou skryf Petrus 'n merkwaardige ding. Sê, as julle dan in gehoorsaamheid aan die waarheid, julle siele deur die Gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het. As julle dan in gehoorsaamheid aan die waarheid, julle siele deur die Gees gereinig het tot ongeveinsde broederliefde. Daarmee sê Petrus, daar het iets met julle gebeur. Julle het iets gedoen. Julle het 'n aktiwiteit gepleeg wat ondenkbaar is. Uit liefde vir die waarheid dat Jesus Christus jou losgekoop het, dat Jesus Christus jou gaan haal het uit die poel van verdoemenis, uit die dood, sodat jy kan lewe as God se kind. Uit liefde vir hierdie waarheid het jy jou siel gereinig tot ongeveinsde broederliefde. Want wie nie aan hierdie waarheid vashou nie, bly in die sonde lê. In die hart van die sonde, so leer ons ook in ons katekismes, is dat ek van nature geneig is om God en my naaste te haat. Maar nou dat ek losgekoop is, deur Jesus Christus uit die dood losgekoop is, nou in die krag van die Heilige Gees, kan ek my broer lief hê. En ek kan hom lief hê ongeveinsd. Wat beteken dat ons in die kerk met eens op 'n ander manier lewe as die mense in die wêreld.
Die kerk se hervorming is hervorming waar ons nie langer leef uit 'n natuur wat geneig is om God en die naaste te haat nie, maar uit 'n natuur wat ongeveinsd liefhet. Ongeveinsd, wat nie voorgee om lief te hê, maar in die openbaar met ons liefde te koop loop, maar agteraf het ons nie werklik, gee ons nie werklik om nie. Ongeveinsd beteken dis opreg. Dis heeltemal eg en suiwer. En so moet ons mekaar as broers lief hê. Want ons broer het sy lewe gegee om ons te koop. En so moet ons lewe in die kerk, in ongeveinsde liefde. Maar die ongeveinsde liefde, broers en susters, beteken nie net dat ons vir mekaar moet omgee, dat ons hande na mekaar moet uitsteek, dat ons mekaar moet vashou op die pad na die lewe, dat ons broer en suster moet saam dra op die smal weg en deur die nou poort nie. Liefde beteken dat wanneer ons heilig wil lewe, ons ook in gehoorsaamheid aan God lewe. Want as julle my liefhet, sal julle my gebooie gehoorsaam. En as julle my broers en susters liefhet, sal julle volgens my gebooie teenoor hulle optree. Dan sal julle met mekaar lewe soos God dit wil hê. En daarom is liefde nie maar net 'n gesindheid en 'n gevoel nie. Dis 'n daad, dis 'n werk. En nou sê Petrus, dis 'n werk wat met vurigheid gedoen moet word. Julle moet mekaar reinig tot ongeveinsde broederliefde en daarom moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Julle is klaar met die dinge van die wêreld, klaar met die dinge van die sonde, klaar met die dinge van die selfsug en die hebsug en die eie belang. Julle het kinders van God geword. Julle hart is gereinig, die haat is uitgehaal en die liefde is daar ingesit. En so moet julle gaan lewe, vurig. Dit is nogal 'n besondere woord, broers en susters, vurig. Nie maar so met die linkerhand in die broeksak nie, nie maar so nonchalant en ongeërg nie. Ons liefde moet wees soos 'n brand wat gesien kan word en gevoel kan word, wat as 'n baken daar is dat mense kan weet, so leef ons. Want ons leef uit die liefde van God. En sy vurige liefde vir ons, waardeur hy homself verneder het tot aan 'n kruis, beteken dat ons mekaar so sal lief hê. En daarom kan Paulus vir die gemeente van die Filippense skrywe. In 'n gemeente, in 'n kerk, moet dieselfde gesindheid wees as wat daar by Christus was. Hy wat nie geskroom het om sy hemelse heerlikheid prys te gee, om sy goddelike majesteit af te lê, om vir ons 'n diensknegt te word nie. Ons moet ons hoë pertjies maar eenkant sit, van ons hoogmoed ontslaa raak, van ons eie belang afsien, sodat ons diensknegte kan wees vir God en vir mekaar. Inderdaad, sê die Here Jesus mos, as julle my wil volg, moet julle julleself verloon en julle kruis opneem en my volg. Dis die vurige liefde in die kerk, wat begin dat ons daar is vir die Here, en daar is vir mekaar, met woord en met daad. En nou kan 'n mens dadelik sê, maar wie sal dit regkry? Ons is immers almal nog sondaars mense. Paulus sê nie verniet, die goeie wat ek wil, dit doen ek nie, en die kwaad wat ek nie wil nie, dit het ek al klaar gedoen. Dit kom nie uit ons eie krag nie. En daarom ons tekswoord.
want julle is weergebore. Nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Julle is weergebore. Elke gelowige is weer hervorm. Hervorm tot die beeld wat God aan die begin vir ons daar gestel het. Hervorm sodat ons beelddraers van God kan wees, dat ons sy verteenwoordigers kan wees. En ons is hervorm deur die woord wat bly tot in ewigheid, die lewende woord. Nou moet 'n mens mooi kyk, broers en susters, en besef dat hier word nie gepraat in die eerste plek oor die woord van God as die Bybel nie. Maar hier word in die allereerste plek gepraat oor die woord wat 'n mens geword het. Die lewende woord Jesus Christus. En hierdie lewende woord wat 'n mens geword het, die bly in ewigheid. Hy vergaan nooit. Hy het die dood oorwin. Sy ryk is 'n ewige koninkryk. En wat is hierdie woord dan nou? Hierdie woord wat 'n mens geword het. Die Bybel sê, Jesus Christus, in hom het elke belofte van God ja en amen geword. Die hele Bybel, kan ons sê, word in Jesus Christus saamgetrek. So lief het God die wêreld gehad. Dat is die enige gebore seun gegee, dat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar hierdie belofte van God is 'n belofte wat alreeds gemaak is in die paradys. God vir Adam en Eva sê, daar sal een kom wat die slang se kop vermorsel, wat julle uit die ellende waarin julle julleself gestort het, sal verlos. Hierdie woord is die belofte aan Abraham. Ek sal vir jou 'n God wees, en jy sal vir my 'n volk wees. En hierdie woord het in Jesus Christus sy volle inhoud en betekenis gekry. Wanneer Jesus Christus ons leer, dat ons deur die Heilige Gees God ons Vader noem. Die woord wat ons red, wat ons lewe gee, is die evangelie van Jesus Christus wat sê, 'n verlore sondaar is deur God aangeneem as sy kind. Ek is jou Vader, jy is my kind. En vir ons, om kinders van God te wees, het daar iets ingrypends gebeur. Ons het dit nie self geword nie. Ons is aangeneem. En ons is aangeneem deur die krag van die Heilige Gees, wat ons dit laat glo in die wedergeboorte. Die Heilige Gees maak hierdie sondaar mens iets nuuts. Hy hervorm 'n verlore opstandeling tot 'n kind wat tuis is in die huis van God. En dit gebeur deur hierdie woord wat 'n mens geword het, waarvan al die ander woorde in die Bybel getuig. Hierdie woord, julle is weergebore nie uit verganklike saad nie. Julle is nie weergebore deur een of ander teorie van mense, of een of ander filosofie, of een of ander slimmigheid nie. Julle is weergebore deur die woord van die Here, in sy wysheid en in sy liefde, deur sy krag en in sy gees. En daarom, broers en susters,
is ons nie van die wêreld nie. Ons is God se kinders. Ons is burgers van God se koninkryk. En nou moet ons so gaan lewe. En as ons so gaan lewe, dan moet ons voortdurend weer hervorm. Moet ons voortdurend as het ware teruggaan na ons weergeboorte toe. Voortdurend weer aan Jesus Christus gaan vasgryp. Voortdurend weer bid dat die Heilige Gees ons oortuig. Ek, elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Ek dank God deur Jesus Christus ons Here. En wanneer ek aan hom vasgryp, dan gryp ek vas aan sy woorde. Want wie my liefhet, sal my gebooie bewaar. Dan gaan leef ons heilig. Dan gaan leef ons met liefde. Dan gaan leef ons in gehoorsaamheid. En as Petrus hierdie woord spreek, dan haal hy die res van die teks uit Jesaja aan. Jesaja, wat die volk toeroep in ballingskap, julle sal gered word. Die woord van God bly tot in ewigheid. 'n vreemde woord, 'n woord wat hulle nie kon glo nie. Hulle sê, maar wat is 'n mens? Sy daar soos gras, soos die blom van die veld. En 'n mens is niks blywends nie. Maar in die woord van God, dit bly tot in ewigheid. En hierdie woord bly tot in ewigheid. Ek is jou God. Ek is jou Vader. Jy is my kind. Jy is 'n burger van my koninkryk. Dit bly. Al vergaan ons lewe, al vergaan ons instellings, al is daar niks in hierdie wêreld blywend nie, hierdie woord bly. En na hierdie woord moet ons onsself inrig. Ons eie huislewens, ons kerke, ons volkslewe, want dis die woord van die lewe. En dis 'n ware woord, dis 'n ewige woord. Jesus Christus is die Here. As jy Jesus Christus as jou Here ken en volg, sal jy lewe. Dis nodig, broers en susters, dat ons ook maar in ons kerk, in ons kerkverband, ook in ons eie gemeente, voortdurend die maatstaf aanlê. Glo ek hierdie woord, en is dit hierdie woord wat my optrede en my lewenswyse rig. Ek is 'n wedergebore kind van God. En omdat ek God se kind is, daarom leef ek gehoorsaam aan hom. Nie my eie belange nie, nie my eie insigte nie, nie my eie wyshede nie, nie my eie planne nie, maar God se woord is die lewende woord, die woord wat lewe gee, die woord wat vastigheid bring, want dis die woord wat bly tot in ewigheid. Amen. Kom ons dank saam. Onse Vader in die hemel, ons dank u, Here, dat u woord 'n mens laat word het, en dat u deur Jesus Christus ons losgekoop het, dat ons deur sy kosbare bloed kan deel kry in die opstanding tot 'n nuwe lewe, deur die krag van u Gees weergebore kan word uit die sondeverdoemenis tot in die lewende huisgesin van God. Ons bid, Here, dat ons dan aan hierdie woord sal vashou,
dat ons lewe op Jesus Christus sal bou, op sy verlossings- en versoeningswerk, op die wonder daarvan dat u ons Vader is en ons u kinders, en dat ons heilig sal lewe as u kinders, met liefde sal lewe as u kinders, in gehoorsaamheid sal lewe as u kinders, tot eer van u naam sal lewe as u kinders. Hervorm u self ons voortdurend, Here, deur ons terug te bring na die bron van ware lewe. Ons dank u dat u vir ons sorg in alle dinge. En daarom het ons vrymoedigheid om te bid, Here, dat u ook u besondere sorg sal gee aan hulle wat in nood verkeer. Ons dink aan hulle wat siek is. Ons dank u vir beterskap waar daar siekte was en steeds herstel word, en bid, Heer, dat u ook volkome genesing sal bring. Maar u ken elke hart en u ken elke huis. En daarom bid ons dat u deur uw woord, maar ook deur ons as u instrumente, troos sal bring waar daar droefheid is. Hoop sal bring waar daar wanhoop is. Uitsig sal bring waar alles donker geword het. Volharding sal bring waar daar moedeloosheid is. Ons bid, Here, dat u ook deur ons en in die krag van u woord die oë sal oopmaak van hulle wat verblind geword het deur die wêreld en daarom afvallig en onverskillig geword het. Die waarheid daarvan dat ons nie van die wêreld is nie, maar burgers van u koninkryk verloon. Wil u hand hou oor u kerk, Here, oor hierdie gemeente, oor die kerkverband waarvan ons deel is, oor die kerk oor die wêreld, dat u kerk waarlik kerk sal wees. Getuies daarvan dat Jesus die Here is, dat hy die lewende woord is wat in ewigheid bly, en dat ons nie sal skroom om dit te verkondig teen al die woorde van mense wat soos gras is en soos die blom van die veld wat prysgegee is aan die dood en die verganklikheid nie. Ons bely voor u ons sonde. Ons bid, Here, dat u ons sonde sal vergewe. Maar ons bid ook dat u in die krag van u Gees ons oorwinnend sal laat lewe oor die versoekinge en die verleidinge van die sonde. Dat ons u stem sal hoor en sal gehoorsaam, sal doen wat reg is in u oë, dat ons heilig sal leef in vurige liefde vir u en ons naaste. Ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing ten slotte, broers en susters, gesang 91. Ons sing die eerste en die tweede vers van gesang 91 ten slotte. Woord van God, woord van die lewe, woord vir ewig vas en waar, woord onfeilbaar en vir ewig, waarin God om openbaar, woord betrouwbaar, vas en waar, deur miskenning, deur gevaar, wat sou ons dan ooit laat bewe? In die woord het ons die lewe. Terug tot in die grys verlede, wou Gods woord vir ons 'n brug oor die troebel van die hede, open dit 'n toekomsvlug.
spreek die Here word die tyd, oomblikke van ewigheid, deur sy gees laat God verhewe, ook in ons sy woorde lewe. Geliefdes, gaan in vrede en ontvang die seën van die Here. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Amen. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy u naam, laat u ryk kom, u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde net, soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, want U is die ryk en die sterkte